Ons begin voort met vanoggend se koerant en media bespreking met Herman Skols van Rapport en dan is dit nou ook my voorreg om die oudminister en oud politikus Rolf Meyer uh, hier te verwelkom. Goeiemôre en hartlik welkom Rolf. Lekker om jou te hê. Baie dankie. Goed Herman ons kyk sommer na City Press en dan ook Rapport bladsy 2 139 plase op ANC se gryplys. Ek vermoed ons gaan vir 'n rukkie hier by stil staan. Ek vermoed ook so eh uh, Sunday Times het ook 'n uh, uh, storie in 'n minder mate hieroor gedoen waar hulle ook verwys het na die 139 plase en hierdie verwysing kom uit die legotla van die nasionale uitvoerende komitee van die ANC. Nou sit die presste onderhoud gedoen met Zizi Kodwa die lid van 'n uh, lid van die nasionale uitvoerende komitee en hoof van die presidentsie wat hierdie syfer aangehaal het. Hy sê ons het kla 139 plase geïdentifiseer. Ons vir die departement van eh uh, eh uh, landelike ehm um, ontwikkeling het ons opdrag gegee om voort te gaan om as 'n toetsaak hierdie 139 sake agblase te ehm um, onteien sodat ons die grondwet kan toets maar ongeag wat die wat die uitkoms daarvan is voel hy dit is steeds nodig vir langtermyn beleidsekerheid om steeds die grondwet die eienoomsklousule te verander die spesifiek net die spesifieke gedeelte wat natuurlik gaan oor ehm um, vergoeding wat betaal moet word en ehm um, dan het sit die pres ook gepraat met Ronald Lamolla 'n lid van die nasionale uitvoerende komitee wat gesê het die ANC het ook by die Godla ander um 'n maatstawwe oorweeg wat hulle kan doen vir grondhervorming soos 'n grondbelasting of 'n soort heffing op grond vir afwesige eienaars um, en a, dit as 'n manier te gebruik om grond vinniger beskikbaar te stel. Mm. Groothoof, ek wil sommer vir jou vra, het jy hierdie laat nog aankondiging vreemd en dalk te gou gevind in terme van die proses wat nog voor lê en dit wat nog moet gebeur. Ek meen, mens kyk ook weer eens na die onduidelikheid tot dusver. Ek reageer as 'n as 'n as 'n buitestander, met ander woorde iemand wat maar net dop hou wat aangaan en wat besig is om te gebeur. En my my onmiddellike afleiding was dat die INC by die Lugotla die situasie geïnterpreteer dat daar redelike wydlopende menings uitgespreek word by die verskillende uh geleenthede wat deur die parlement gereël word waar daar insette gelewer word, mense gekonsulteer word en en wydlopende aansprake gemaak word. Uh -huh. Ek het self uh, my vasgeloop in so 'n geleentheid. Uh nie deur die parlement georganiseer is nie, maar deur 'n die akademiese instelling. Uh -huh. En ek het net besef dat Jy weet die mens moet kennis neem hiervan en dit is inderdaad wydlopend. Daar word beweerings gemaak dat die EFF die agenda is wat ware oorgeneem het en dat die ANC hierop nou moet reageer. Ehm uh, my interpretasie dus is dat uh, die president eintlik 'n lyn probeer trek. Om mm. te sê tot hier toe sal ons gaan en ons sal bereid wees om te kyk na die artikel 25 van die grondwet. Maar daar is baie duidelike voorwaardes wat die president terselfdertyd negeer. Mm. En ek dink die ongeluk is dat dat mense geneig is om net die hooflyne te lees. Mm. Ja, hulle het gesien ja. die grondwet gaan gewysig word en toe stop hulle om daar oor verder te dink of enigstens die verklaring te lees. Mm. Ek dink die verklaring bring baie goeie balans. <clears throat> As 'n mens kyk na al die voorboude wat aangebou is, daar is baie spesifiek een begrip wat ek dink belangrik is om van kennis te neem en dit is die die noodsaak vir die equitable access. Nou as ons gaan kyk na wat dit beteken dan is dit fair and impartial. Die betekenis daarvan. En dit beteken albei kante toe. Dit is vir jou wat 'n grondeienaar is, sowel as vir die aansprakemaker wat 'n grondeiser is. In 'n ander woorde moet dit fair and ehm um, impartial wees. Mm. En ek dink daai betekenis wat ingebou is, daai voorboud wat ingebou is byvoorbeeld, eh mm. uh, dien as 'n baie goeie verwysing nou hoe die saak verder aangepak gaan word. So in 'n neutedop. Ehm um, wat die ANC deses of by monde van die president ons trek hier 'n lyn, ons sal die grondwet wysig, maar die wysiging is daarop ingestel om 'n verduideliking te bring van wat beteken artikel 25 se artikel 8 mm. spesifiek. Want dit is die ene wat die handel met opeis sonder vergoeding. Mm. En dan mag ons kyk na Suid-Afrikaner se gevoel oor die algemeen. Sommige mense is paniekbevange, mm. ander mense is opgewonde. Wat is jou opinie? Wel, mens met aanvaar ons dit ons het, het teentregige uitsprake aan beide kante van die politieke spektrum. Mm. <coughs> Daar's baie mense wat nog nooit toegang tot grond gehad het nie wat wat voel dit is hulle tyd. Uh, dit is hulle geleentheid. En en ons moet begrip in en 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 insig uh, in deernis hê met daardie aansprak. Aan die ander kant is daar die wat sê maar ek het hard gewerk vir my grond, ek het betaal daarvoor, ek het nog altyd op hierdie grond geboer die hele voorgestel en so meer en daarom gaan ek nie sommer net dit dat gaan nie. Mm. <coughs> dit is teentydige <coughs> teentydige verskoning. Teentredige uitsprake in die grootte prentjie. <coughs> maar dit beteken nie noodwendig. Mm. Ja dit is waar ons gaan eindig een of ander kant. Nee, ek dink ons mm -hmm. met middelgrond sou kopieer ding. Ja. Ek dink daar's mm -hmm. verstandige ehm um, verstandige balans wat ons kan bring. Mm. Jy weet en soos wat ons ek sê aan mekaar wat ons 25 jaar gedurende beleef het is dat ons het balans gekry in die oorgangs skikking wat ons gehad het in ja. 1993 wat opgevolg is in die finale grondwet in 1996. Mm. En daai skikking was gebaseer op verstandige gesonde insig. Hmm. Uh wat wat meegebring het dat ons het 'n goeie sentrum of middelgrond ja. ontwikkel. En ek dink dat ons nou met nou streef is om weer daai middelgrond in ons siening en in ons denke terug te bring. Hmm. Uh sodat die linker of die regterkant nie noodwendig die wenner is nie. 'n ja. Gesonde verstand. Ja, die emosie is ook geweldig. Ons gaan voort met vanoggend se koerant en media bespreking met Herman Skols en Rolf Meyer hier by my in die ateljee en ons gesels oor die grondonteiening sonder vergoeding kwessie waarby ons vir 'n oomblik stil staan Rolf ek het gehoor jy het 'n baie interessante perspektief in terme van 'n belangrike faktor om in ag te neem naamlik identiteit Kom ons, ons <coughs> gaan net so 'n bietjie terug op die op die debat mm -hmm. uh die, die grondwet gefinaliseer is in 1996 Ek praat van die finale grondwet ja. en ons moet onthou daai grondwet is opgestel deur die grondwetskrywende vergadering dan oor alle verkoose lede van die parlement op daai tydstip was deel van die grondwet skrywende vergadering. Mm -hmm. Dit was nie net 'n paar mense wat dit opgestel het nie. En daar was ongelooflik baie insigte wat verkry is, amper soos nou met die gronddebatte. Ehm um, <coughs> waar ons insigte gekry het in wat op die einde verwerk is in die finale grondwet soos hy staan. Ja. En en daarin is voorsien in daardie grondwet is voorsien, die 96 grondwet dat daar sou grondhervorming plaasvind. Eh uh, in die rede was baie duidelik omdat daar voorheen voorheen benadeelde mense baie van is in Suid-Afrika wat nooit toegang tot grond gehad het op 'n vrye basis nie. En en daardie oogmerk wat in die grondwet vervat is vervat was op daardie tydstip. Ehm um, het dit ten doel gehad dat daar beleid met ingestel word by wyse van wetgewing die die nie verkose regering. <coughs> nou die beleid het gekom en die nuwe wetgewing het gekom as gevolg van die grondwet. Maar dit is nooit behoorlik geïmplementeer nie. Mm. En die punt wat ek probeer maak rondom dit is <coughs> twee goed. Die een is die identiteitsprobleem bestaan steeds mm. van mense wat graag oor grond wil beskik en sê maar my voorgestelde het in hierdie deel van die land of in daai deel van die land gewoon. Ek het 'n gemeenskap van hier uit die Oos-Vrystaat om langs gehad het wat my kom sien het. En wat vir my 'n roerende pleidooi gelewer het en gesê help ons. Ons wil niemand van hulle grond onteien nie. Ons wil net ook seggenskap hê. Ons wil ook 'n verwysing hê van waar ons vandaan kom. Mm. Ehm um, en en dis en ons moet begrip hê daaroor. Mm. Want want ons is almal mede-Suid-Afrikaners. Ja. Yeah. En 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 dit is wat ek dink die regering in die afgelope 25 jaar nagelaat het om te doen om om respek te hee, as dit ware vir daai geldige legitieme eise wat mense het wat gekoppel is aan hulle identiteit. Hierdie mense byvoorbeeld my kon sien dit het my gesê ons is Zuid-Suidose. Ons is verbind tot die grond. Ons grondmag iewers in die verlede weggeneem gewees het van ons. Maar dis nie ons probleem nie. Ons wil net weer 'n verwysingspunt kry. Ons wil niemand ontneem van hulle reg om te boer nie, maar ons wil graag 'n verwysingspunt hê. En en daai debat moet opgelos word. En ek dink dit is wat in jy in die gesprek met ingedra word. Nou, die feit dat dit nie oor die afgelope 25 jaar gebeur het nie. Mense verwagtinge daaromtrent gehad het en die verwagtinge groter geword het, het meegebring dat ons nou in 'n situasie sit waar mense dink dis krisis. Mm en en dit ontlok verskriklik baie emosie en sensitiwiteit na beide kante toe. Ja. Net voordat ons by die oplossing uitkom Herman, jy het ook 'n interessante vraag. Ja, ek dink wat daar daar's nie noodwendig veel nuut wat gesê is in die laaste week of twee nie, maar dit die dit voel alhoewel omdat daar spesifieke goed gesê word soos 139 plase, ja, ons gaan verseker die grondwet ehm dit word verander. Uh, of die die finaliteit al is dit dit anders as vir die 1 ANC Desember besluit het nie. Wat moet ons maak van hierdie ehm um, spesifieke besonderhede wat nou deurkom? Ja, ek ek jy weet ek het nog gister gekyk na daai berig en ek ek wil net sê dis 'n wolla storie. Want dan uh, klink dit beledigend teenoor die, die joernalis, maar ek ek wil net sê ek dink die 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 waarheid is so bietjie wyd mee geloop daaroor. So. In terme van die interpretasie. <clears throat> uh wat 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 ek dink weltersprake is is die regering het vermoedelik die departement tersprake grondsake het vermoedelik uh bepaalde grond of plase wat op hulle rekords is hmm. al verby lank maar jy woure dis die departement beskik oor 4000 plase hmm. soos dit tans is wat in die staat se eiendom is en al wat hulle eintlik neem het begin om om regte regte laat geskied aan die hele onderwerp is om daai 4000 plase oor te dra aan reghebbende grondeisers. Wat lê die rekord daarvan? Die rede hoekom of deel van die rede hoekom dit nie gedienis tot by hierdie stadium nie is baie van daai grondeisers is gemeenskappe. <coughs> Naai gemeenskappe wissel tussen 50 en 100 of meer. En die departement sê vir my, die grondeise kantoor sê vir my Hulle probleem is in baie gevalle om vas te stel wie is eintlik die regtige aansprakmaker mm. of wie praat namens daai gemeenskappe. Een ouet het vir my gesê jy wil nie met hulle gaan praat want daai gemeenskap nie hulle sou jou dood maak. Soos as gevolg van die geveg en hulle eie geleedere. So jy kan nie kank kies in die gemeenskap oor wie is eintlik die geldige grondeiser nie. En en dis deel van die departement se probleem wat terug na jou 139 stoel. <coughs> Ek sê met ander woorde, jy 'n apartement moet gaan kyk hoe hulle daai 4000 oorgedra kan kry. Daar's baie oop stukke grond in Suid-Afrika en miskien is dit deel van die 139 wat nie bewerk of gebruik word nie. Baie daarvan is byvoorbeeld myngrond. Miskien is daai 139 verwysend na myngrond. En die mynmaatskappye, volgens my indigting, is baie gereed om deel te neem en te help. Hmm. En so ek dink Ek dink mense moet nie sluk slaap hieroor nie. Ek het gisterate ou gehad wat vir my op WhatsApp gestuur het. Grootboer in die lande gesê, "Is my plaas een van hulle?" en ek het gesê, "Nee, jy weet, kansloop rustig." Ja. Ons sluit af met vanoggend se korant en media bespreking met Rolf Meyer en Herman Skols. En Herman net voordat ons by die DA uitkom, Rolf net vir terug by die grondkwessie, die oplossing. Ek dink dit is baie belangrik. Ja, ek Ek dink nie daar is eenvoudige oplossings of kutsoplossings nie. Dit sou op dit sou waarskynlik verdere debat verhys. Uh, ek dink wat belangrik is is dat 'n mens moet kyk na wat is die spesifikasies wat kan ingebou word om die proses verder gevolg te gee. Maar aan die ander kant is daar ook verskeie baie wat reeds gedoen word. Ehm um, uh, da's letterlik honderde indien nie duisende gevalle van positiewe grondhervorming wat reeds plaasvind in Neusdal op die initiatief van boere. Ehm uh, Landbouweekblad en Agriessa gaan binnekort, dink ek, oor 2 weke ehm um, geleentheid skep waar daar voorbeelde voorgehou gaan word en ek dink daar is meer as 60 reeds op hulle lys vir die 2 dae bespreking mm. om te wys wat gedoen word om inderdaad grondhervorming te laat plaasvind om uh, eh be voorheen benadeeldes die geleentheid te gee om deel te word van 'n uh, suksesvolle boerderypraktyk in Suid-Afrika. <coughs> so die oplossing lê tussen al daai voorhoude wat wat president Ramaphosa uitgespel het. Mm. Uh, en as ons daarbey hou dan dink ek gaan ons die oplossing kan kry. Wat is daai voorhoude? Voedselsekerheid, die bydrae wat landbou kan maak in werkskepping, die noodsaak van landbou as 'n as 'n ekonomiese bron van groei vir die land. Ja. Um, ek meen byvoorbeeld die Verenigde Arabiese Emirate wil 'n groot bedrag in Suid-Afrika kon spandeer om voedselproduksie tot hulle voordeel te kom te kom promoveer. Met ander woorde die Verenigde Arabiese Emirate is afhanklik totaal van kos uit ander wêrelddele. En indien Suid-Afrika daai voedsel kan verskaf, is dit tot ons voordeel. So ons moet kyk na die na die balans wat gebring kan word. Aan ja. die een kant sit ons met grootkundigheid in die landbou, baie grootkundig uit in die landbou. Ons is van die beste produkte kom uit Suid-Afrika uit vir Europa en vir Asie in veral. So ons moet daardie voordele benut. Maar ons moet meer mense deel maak van daai voordele. Ek mm. dink dis die kuns. Mm. Dalk het fin ek voordus aangaan na die volgende gesprek toe Suana was 'n luisteraar wat 'n opinie het. Ja, baie interessante opmerkings, maar dalk een wat ek kan uitlig is van Martiens duisel. Hy sê goeiemore Rolf Herman en die manne, in terme van regmatige eienaars ja, uh, oor grond in Suid-Afrika. Ek volg geskiedenis in ons land al vir jare en ek vind dit vreemd dat gesprekke oor grond gevoer word deur blankes en swartes, maar dit voel of die eintlike wettige eienaars, die Khoisan en Kleerlinge, doelbewus en kwaadwillig uitgesluit word. En ek praat nie van die openbare verhore in die verskillende Bevindsies nie die ontneeming het reeds voor 1652 begin. Dit voel of ons as kleerlinge gemarginaliseer word. Ek dink hy het 'n punt. Ek dink hy definitief 'n punt. Ons moet kyk. Het is natuurlik spesifieke dele van die land waar die die Khoisan besetting gehad het voordat die eerste nedersettings aangekom ja het uit Europa. Maar ek dink dit is 'n geldige punt en dan nou moet gekyk word daarna. Ons is ons is nie net besig met 'n debat is in sekere segmente van die bevolking of sekere gemeenskappe nie. Ons moet alle gemeenskappe insluit. Ja. Hmm. Yeah. Goed, Herman Delul verlig dat naam nou skoon is. Netwerk 24. In al die dagblaaie vandag, Patricia Delul, die burgemeester van Kaapstad, gaan einde Oktober uittreë. Groot ehm um, uh, sy en die DA leier Musi Maimane het uh, saam Kobajaag sing op die e uh, eerste konferensie wat hulle gehou het. Hulle gaan alle die gaan alle intere klagtes na laat vaar. Sy gaan einde Oktober ehm um, uh, jy weet uit tree as burgemeester, maar die ondersoek deur die regsfirma oor beweerde ongeruimdhede by stadsraad gaan voort. Die hofsaake gaan voort waar ehm um, waar jy weet die hulle eintlik vir die dae redelik uh, bloedneus gegee het oor die oor hulle federale ehm um, kommissie uh, komisie, uh optrede en ehm um, daar is eh uh, Delule het gisterond baie mooi gesê sy voel haar naam is nou absoluut skoon. Dit mm. wys dat daar was nooit 'n saak teenoor haar nie, maar ehm um, haar groot eh uh, kritikus JP Smit wat saam met albut op 'n burgemeesterskomitee dien, eh uh, het gesê dit is volgens hom 'n uh, erkenning van skuld. Mm. Rou, wat dink jy van hierdie aankondiging in die huidige politieke klimaat in hierdie party? <coughs> Wel ek, ek Jy weet, weer eens as 'n buitestander kan ek mens maar net bietjie kommentaar lewer. Ek ek dink vir idees sou dit waarskynlik baie goed wees as daar 'n 'n skikking 'n geldige skikking rondom hierdie onderwerp is. Maar soos Herman nou uitwys, die die vraag is is dit regte skikking? Ehm mm. um, daar's daar's 'n staking van prosedures teen Patricia op die een kant en aan die ander kant ehm um, het sy toegegee en gesê ek is bereid om te te bedank. Hmm. Dit laat vrae oor jy weet hoekom was sy bereid gewees om daai stap te neem. So daar's onafgehandelde besighede ongelukkig. Uh, dit is die indruk wat mense kry. Hmm. Goed en dan ek dink dit is dan waar vir ons tyd uit. So ja, ons sê vir jou baie dankie Rolf dat jy by ons aangesluit het. Dit was dan Rolf Meyer en dan ook Herman Skols van rapport Herman baie dankie.